Baie welkom vandag by die Kiekskerk, maats. Ek hoop dat jy regtig 'n baie lekker vakansie gehad het. Dit was net 'n bietjie te kort, né? Maar ek hoop dat jy uitgerus is en dat jy reg is vir hierdie laaste kwartaal. Gelukkig is dit net 'n ou klein bietjie, dan het ons weer lekker lang Desember vakansie. En ek hoop regtig dat jy reg is en gereed is vir hierdie laaste bietjie. Daarom is dit ook vir my 'n voorreg om jou te groet in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Maats, kom ons kom by mekaar en ons maak ons stemme bietjie los en ons strek so bietjie en dan gaan ons lekker saam met oom Ferreira sing. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Daar's niks wat my God nie kan doen. Daar's niks wat my God nie kan doen. Dankie maats, ek hoop jy het sommer lekker gesing daar op jou eie en dat jy nou gereed is om ook 'n nuwe boodskap te kry. Kom ons bid saam, kom ons sluit die oë. Here Jesus, baie dankie dat ons 'n lekker vakansie kon gehad het. Dankie dat ons kan rus en dat U dit vir ons gun om te rus, maar ons is ook reg en gereed vir die nuwe kwartaal wat voorlê. Wil U ook in hierdie kwartaal ook saam met ons wees en al die nuwe dinge wat ons aanpak, mag dit ons gelukkig maak en mag dit sommer vir ons baie lekker wees. Gaan ook vandag saam met ons as ons die Bybel lees en dat ons nuwe dinge sal leer en op 'n nuwe manier sal leef. Amen. Maat, ons gaan vandag uit Markus 4 lees. Markus, onthou julle, is een van die evangelies, dis in die Nuwe Testament. Ons begin by Matteus, Markus, Lukas en Johannes. En dis die 4 boeke wat vir ons vertel van Jesus se lewe op aarde. En Markus, hoor julle dan nou, is die tweede boek. Markus is die kortste evangelie, maar ook die oudste. Dit beteken dat dit die evangelie is wat eerste geskryf is. En ons gaan vandag uit Markus 4 lees. Kom ons lees daar van vers 30 af. Waarmee kan ek God se nuwe wêreld nog vergelyk? Of met watter voorbeelde kan ek dit nog verder vir julle verduidelik? Het Jesus gevra. Dit is soos 'n mosterdsaadjie. Dit is seker die kleinste saadjie wat 'n mens kan saai. Tog, as 'n mens dit plant, word dit die grootste van al die plante in die tuin. Die takke is so groot dat die voëls dit tussen ander uitsoek om daar nes te maak. Ons lees tot sover, maats. Nou vandag gaan ons praat oor 'n mosterdsaadjie. Nou julle ken mosterd? Ja, mosterd is dit wat ons, as jy by die Wimpy gaan eet, staan die geel bottel altyd daar en jy kan dit oor jou chippies gooi of oor jou hamburger en as jy by die bazaar kom lekker worsbroodjies eet, dan kan jy die mosterd ook oor jou worsbroodjie gooi. So ons ken mosterd as 'n sous, as iets wat ons lekker kan eet. Maar, het jy geweet, 'n mosterdsaadjie, daar sien jy op die prentjie, is 'n ou klein saadjie. En hierdie saadjie, as jy hom plant en hy groei mooi, word 'n groot boom. Daar sien julle 'n boom wat van 'n mosterdsaadjie afgegroei het. En daar sien julle nog 'n prentjie van 'n mosterdsaadjie plant of 'n mosterdboom. Nou sien julle, dit word soms so 'n groot wille tak bos besigheid en die voëls kan lekker daar 'n nes maak en lekker daar bly. So van hierdie ou klein saadjie kan jy 'n baie groot boom kry. En Jesus sê,
dis waarmee hy die koninkryk van God vergelyk, of God se nuwe wêreld. En ek en jy is deel van God se nuwe wêreld. Nou toe Jesus op aarde was, het hy ook begin deur klein te begin. Julle sal onthou dat hy 12 disippels gekies het. En hierdie 12 disippels moes toe uitgaan en vir ander mense van Jesus gaan vertel en van God se liefde gaan vertel. En daar sien julle hierdie 12 manne en hulle is die ouens wat gekies is om die boodskap te versprei. En vandag in die hele wêreld is daar 2.3 biljoen Christene. Nou biljoen is sommer baie nulle. So van net 12 mense wat Jesus gekies het, het dit meer en meer en meer en nog meer geword, totdat daar 2.3 biljoen Christene vandag op die aarde is. En God sê vir ons, ek en jy moet so wees. As ons deel van God se koninkryk is, van God se nuwe wêreld, moet ons soos 'n ou klein saadjie wees, wat meer en meer en meer word. Nou, hoe werk dit? Sê nou maar jy eet 'n appel daar by die huis, en jy sny hom dalk middeldeur, dan sal jy sien, binne in die appel is daar seker so 4 of 5, dalk as jy gelukkig is, 6 saadjies. Nou as jy daai 6 saadjies plant, en dit word bome, dan kan elke boom elke jaar tussen 150 en 200 appels dra. En daai 200 appels het weer 'n klomp saadjies in, en so word dit meer en meer. Nou hoe sê dit vir ons as mense om te leef? Sê nou jy is daar by die skool, en almal is lelik met 'n maatjie, en net jy besluit, maar jy sal nie lelik wees nie, en jy gaan wees gaaf met daai maatjie, dan is dit net jy en die maatjie, dan word julle al 2. En sê nou, daar's nog 'n maatjie wat nie 'n maatjie het nie, en sy kom ook saam met julle speel, of hy kom saam met julle speel, dan word julle 3. En ewe skielik sien ander kinders, maar dit is lekker om saam met hierdie maters te speel, want hulle beklei nie, hulle is nie lelik nie, hulle spot nie, en so ewe skielik word dit al groter en groter. So dit is hoe mens maats maak, of iemand het dalk nie sy kosblik by die huis vergeet, of het nie 'n broodjie om te eet nie, en jy deel joune met hom, en so versprei ons die goeie wat ons het na ander toe. Ons hoef nie altyd vir almal te loop en vertel, maar ek is 'n Christen en ek is Jesus se kind nie. Ons woorde en ons dade moet dieselfde wees. En as ons dade so praat, dan hoef ons nie eers te sê nie, as ander mense sien ons jok nie, ons beklei nie, ons spot nie, ons steel nie, ons is nie lelik nie, maar ons is gaaf en vriendelik, en ons deel, en ons nooi ander in, dan word hierdie koninkryk van God, hierdie nuwe wêreld, word dan deel van ons wêreld. En hierdie verhaal van die mosterdsaadjie sê, as hierdie plant so groot is, dan kom die voëls en hulle kom maak neste daarin. So met ander woorde, ander diere kom saam en kom bly daar. As ek en jy gaaf is en deel is van God se wêreld, dan wil ander ook saam met ons wees en saam met ons speel. En ek wil vir jou uitdaag, al is jy die enigste een wat sê, ek gaan nie 'n jokstorie vertel nie. Al is jy die enigste een wat sê, ek gaan nie met daai mater lelik wees nie. Weet dan, dat God daai klein saadjie sal laat groei, en dat daai klein saadjie sal meer word, en op 'n dag sien jy, maar nou is ek nie meer alleen nie. Nou is daar ander maats wat sê, maar ek wil ook soos hierdie maatjie wees, want dis lekker om nooit in die moeilikheid te wees nie. Dis lekker om deel te wees van 'n groepie waar ander nie lelik is nie. Maats, ek hoop dat in hierdie nuwe kwartaal, hierdie laaste klein bietjie van die jaar, dat jy sommer sal oefen om 'n mosterdsaadjie geloof te hê, om so gaaf te wees, dat ander maatjies graag saam met jou wil wees. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, dankie dat ons nie altyd deel van die baie hoef te wees nie, maar dat ons alleen is of net 2 of 3 is wat besluit, maar ons sal anders wees, ons sal gaaf wees, ons sal die regte ding doen. En dan sê hierdie gedeelte vir ons, dat U sal maak dat ons sal groei, en dat dit sal meer word, en ander sal sien, maar dit is lekker om deel van U koninkryk te wees. En mag dit wees hoe ons kies om ons lewe te leef, want partymal is die meeste nie altyd reg nie. Amen. Maat, dankie dat jy nog vir jou ouers vra om ook vir ons te help met
kollekte of 'n dankoffer en ek nooi jou ook uit om weer terug te kom kerk toe. Van volgende Sondag af is ons almal weer terug by die Kiekskerk en jy kan by die kerk saam met ons kom Kiekskerk hou. En ek herinner julle daaraan dat die 30ste Oktober, dis die heel laaste Saterdag van die maand, gaan ons lekker bazaar hou en dan moet julle kom treintjie ry en boeresportspeletjies speel en dan gaan julle sommer net lekker al die dinge kom doen wat mense by die bazaar doen, pannekoek eet en roomys en alles wat lekker is. So mag julle regtig 'n goeie kwartaal hê en ek hoop ek sien julle volgende Sondag by die Kiekskerk. Maats, mag jy weet dat Jesus vir jou baie, baie lief is. Mag jy weet dat sy genade, met ander woorde die feit dat hy vir jou omgee en dat hy vir jou baie lief is, elke dag met jou wees. En mag jy weet dat niemand jou uit Jesus se hand kan ruk nie. Amen.